Ons is vandag hier by Orania se jaarlikse Dink of Sing kompetisie 2025. Ons is hier om te wen. En natuurlik debat te praat. Die vraag is, gaan ons dink of gaan ons sink? Ek dink dit het redelik goed gegaan. Ons het nie gewen nie, maar dit het redelik goed gegaan. Is baie lekker. Ons het net so 'n bietjie gesukkel met die derde ronde. Stresvol aan die begin, maar as die adrenalien inskop, dan is alles 100%. Soos my Afrikaanse meneer sê, die belangrikste is om kalm te bly. Ek dink dit is makliker om vir jouself eerder te lag as wat jy kwaad word vir jou spanmaats of vir die opponerende span. Ons dink maar net uit die boks uit. Ons haal ons diep gedagtes uit en voer dit uit. Wees kreatief en dra alles wat hulle sê teenoor hulle. Ja, ek stem saam. As ons in onsself glo en dit net eintlik geniet, sal ons gelukkig wees. Ja, ons hoop vir die beste. Jy raak slimmer, jy kan meer dink op jou voete. En dit is, soos Michaela gesê het, 'n goeie ervaring om met mense te debatteer wat maak dat jy alles question, dat jy meer wil dink oor hoekom dinge is die way dit is. Volgens my sou ek sê hier is seker een van die beste kompetisies om jou argumenteringsvaardighede te ontwikkel en ook mensevaardighede in 'n mate, en regtig, dit maak deure vir jou oop. Ons hoop en bid dat ons nie gaan sink nie, want ons kan dink partykeer, meeste van die tyd. Ek dink ons is optimisties vir vandag. Ons hoop dit sal goed gaan en ja, ons sal maar sien of gaan ons deur finaal toe. Susanis, moenie sinkie, dink. Amen.